Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is hier naby Ogies vandag. Ek praat met Deon Scheepers. Hy is jou plaaslike Kynoch agent en plantvoedingsbehoeftes. So kom ons vind uit wat se goeders waarna jy moet kyk wanneer jy byvoorbeeld wil mielies plant, daai tipe van goed. Hoe benader hulle dit en hoekom kan jy maar met Kynoch praat? Deon, you like it? Goeie Joopie. Nee, wat rustig. Dinge hardloop en die son vat nou dooier is hierso, nê. Dis verseker kort bietjie reën. As is nou mooi wat gesê het, luister, dat hoor jy groei die mielies. Nee, verseker, jy hoor. Ek hoor net bietjie water, maar ja. Water, ja. Sê gou vir my, jy's hier in die Ogies area. Sê gou vir my eerste ding, wat is jou benadering rondom plantvoeding in hierdie area? Wat is die goed wat hier belangrik is? Ek dink eerstens Joopie wat ou moet begin, die beginsel wat ek volg is ons kyk begin by die grond. Die grond wys vir jou wat jy nodig het. Wat ek daarbij bedoel is ons begin by 'n grondmonster, ontleed, doen presisiewerk. Ons het hierso spesifiek grondklas gedoen op al die hektare. Ons doen dit nou al oor 'n hele klomp jare, so ons het baie data wat ons bymekaar gemaak het. So dis die grond wys vir ons wat hy nodig het. So op die einde van die dag maak ons 'n pasmaakprogram by die grond spesifiek per plaas en dan kyk ons hoe ons dit kan inkorporeer as 'n geheel om nie te veel produkte te hê nie, maar om die logistiek vir die boer makliker te maak. So dis nie net oor, want kyk, die agronome like mos om vir my te sê, right, hier is hierdie 10 produkte en dan gaan ons nou gou, dan gaan ons hier by 12, 13 ton mielies uitkom as jy hierdie 10 goed. Miskien is dit die waarheid, maar dit is prakties onmoontlik om dit te doen. So jylle kyk na die praktiese bestuurkomponent ook. Verseker, want onthou op die einde van die dag is ons plantvenster so kort wat ons moet plant en stikstof gooi en alles deurkry. Ons is 'n bietjie voor die weste op die hoofveld. Ons by Kerstyd moet al daai goede gedoen word en dan kan geloop hou in daai moeilike tye vas. So ons probeer dit so vinnig as moontlik inkry en deur op die produkte so min as moontlik te probeer hou, die regte produkte te kies. Kry ons reg wat die agter ons staan. Nou, sê gou vir my 'n ander ding, nee, dan nou, dit is nou die grond wat julle dan nou kyk, maar dan deur die seisoen ontwikkel aan om ons nou ander betrekkelike behoeftes op die plant ook, nee? Ja. Hoe maak julle dan om daai aan te spreek? Kyk, ons, ek is nog steeds van mening, as jy jou grond reg benader en jy bekalkingsboete gedoen voor die tyd, kan jy jou achterna op een sekere vlak, kan jy gaan een blaarmonster trek. Yes. Werklik op die regte plek op die plant, want dit kan gebeur dat jy 'n verkeerde aanduiding kry as jy op verkeerde tyd van die dag, verkeerde plek op die plant trek. Maar dis, ek meen, kom ons staan stil by daai ding vir 'n oomblik, nê? Eerste ding is regte tyd in terme van wanneer het jy geplant, wat is die spoed van jou kultivar? Wat 'n blaar moet jy dan vat, want al daai goeders kom terug na daai sekere opgestelde norms toe, wat argumentsondalwe op 'n V6 geld byvoorbeeld, of watter groeistadium jy ook dan nou al vat. So die regte blaar, regte tyd, en soos jy sê, die regte tyd van die dag ook. Ek meen, as jy gaan vat hierna, nou later in die dag, toe sit jy ons nou met baie meer suikers en daai tipe van goed wat in die plant geakkumuleer het, vanaand translokeer die goed weer af, soos jy vroeg in die oggend gaan neem was, is laat die aand. So, laat daar nie net 'n ou by my aankom en vir my sê, right, hier, ek het 'n blaarmonster getrek en jy moet XYZ doen nie, vat alles in konteks, is ek reg? Dis heeltemal korrek, jy kan 'n hele wanpersepsie kry van 'n blaarmonster en dan dit interpreteer wat dit eintlik onnodig maak om sekere produkte te doen of te gaan toedien. So ou moet baie versigtig wees en hoe jy die ding interpreteer. So ek sê daar's baie goed wat jy in ag moet neem vooraf om alvorens jy tot 'n gevolgtrekking kom dat jy 'n produk moet toedien om iets te doen aan die mielieplant. En tot watter stadium kan ek actually nog 'n reaksie kry op die goed met dalk 'n bietjie 'n laat stikstof, daai tipe van goed, en tot op wanneer moet ek kan sê, okay, right, wie wat, ek moet al my goed in die grond hê teen hierdie spesifieke tyd? Kyk, op die droëland wil ons op die hektare wat ou doen is ou bietjie hardop ons in tyd vas, dan wil jy kom ek noem dit nou maar die laaste keer as die trekker inkom, wil jy jou laaste stikstof inkry wat jy kan. Op die spulpunte het ons bietjie tyd waar ons by die vloeibaar kan deurgaan, so 'n week of 2 voor pluim, laat ons nog addisionele stikstof kan insit wat ware kan toevoeg. Yes. Maar soos ek sê, op die droëland is ons regtig in 'n tydfaktor wat ons hektare laat dit nie toe om daai tipe van ding te doen nie. En dan sit 'n ou met 'n reënfaktor ook, jy moet mooi gaan kyk wat jy doen. So dis hoekom ons teruggegaan het, laat ons alles in het voor die laaste keer as die trekker deur kan beweeg sonder om skade te maak. En as jy nou soos jy sê besproeiing, napluim,
dan het jy basically gedoen wat jy kan. Dan sit gewasbeskerming van daar af, goed soos rooispinmy, daai tipe van goed wat jy moet net check, maar dan vir alle praktiese doeleindes water en dis dit. Water is die belangrikste ding van daar af wat ons kan voorglo en bid voor, nee. Nou, die ander ding is ook, nee, want kyk, ek oef, die agronome gaan my kruisig hier, maar hulle moet ook nou maar. As ek vir al die agronome luister, nee, sal ek 30 ton mielie stroop en dan moet ek 25 verskillende goed gooi, alles so precies en whatever ook al, maar buiten die bestuurkomponent, nee. In die ideale wêreld werk al die goed seker eendag, ek weet nie, maar wat van die ekonomie agter dit? Want elke jaar is verskillend, jy sit met verskillende mieliepryse en alhoewel ek 'n sekere benadering kan volg vir optimale kan ek sê optimale opbrengs, maak dit dalk nie marginaal sin daai jaar nie. Help julle my om te kyk na daai gedeelte ook. Verseker, dis hoekom ons voorstel dat ons grondklas doen wat ons jou potensiaal van daai blokke kan bepaal, dat jy nie jouself uitprys moet te veel spandeer op sekere blokke en op die einde van die dag te min oes nie. So dis baie belangrik om die potensiaal van jou grond te weet en te besef. Dat reën die grootste faktor maak daar en jy kan versuip ook kry. So ons dis hoekom ons in die grondklas bepaal ons wat is jou min weet jou maksimum opbrengste in 'n goeie reënval en 'n gemiddelde reënval of 'n lae reënval jaar en dan volgens dit beplan ons wat jy nodig het en waar jy moet jouself bevind. Uitstekend. En sê gou vir my, jy en Henk, julle kom nou al hoe lank? 28 jaar saam. 28 jaar ja. Saam. So ek dink dis net een van daai gevalle ook waar dit belangrik is om die verhouding met jou plaaslike en seker maak dat hy kundig is. Jy weet hom seker sê my wat jy doen as jy 28 jaar. Ek dink as ek 28 jaar doen, weet ek wat hy doen so bietjie ja. Maar dink jy dit is ook 'n ding baie keer dat boere baie vinnig rondspring in plaas van om 'n verhouding te bou? En ek neem aan, jy ken al sy grond net so goed soos hy. Korrek, ja. Jy hoef vir jou te verduidelik waar wat 'n blok is nie. Ek dink die grootste fout wat baie ons maak is presies wat jy sê, jy deur vinnig rond te spring en baie keer is dit 'n prysfaktor wat dit veroorsaak. Maar nie noodwendige diens kry nie en ek dink ek glo daarby dat die waarde wat 'n ou toevoeg op die plaas in terme van diens is daar 'n premie. Ek sê nie jy moet jouself heeltemal uitprys nie. Maar ek dink die waarde op die diens wat jy gee is baie belangrik om toevoegings wat ons byvoorbeeld kry met satellietbeelde en sulke goed wat ons kan aanspreek nog voordat hy die data sien, kan ons daai kry ek daai data, kan ou sekere goed begin raak sien. So dis die tipe van verhouding en ware toevoeging wat ons tot sy besigheid het. Right, so, dit is Deon Scheepers hierso van naby Ogies af. Hy sê, hy is al 28 jaar verhouding al hierso met Henk. Julle kan gaan kyk, ons het 'n video oor hom ook gedoen vir Kynoch. En ek julle hoor hoekom spesifiek is hy nog 'n Kynoch man deur en deur die afgelope amper 20 jaar. En so ek dink daai se belangrike punt is jou verhouding met jou plaaslike kunsmis ou baie baie belangrik. Hy ken baie keer die jou grond amper beter as wat jy dit ken en maak seker dat jy nie rondspring net vir enige dingetjie of hou dit net verbykom met 'n beter prys nie. Op die einde van die dag kunsmis is duur en jy is oor daai rede wat jy hulle reg insit. So ja, as jy met Kynoch nog in verbinding wil tree, linkie bo of hieronder en dan kan jy met hulle in kontak kom. Dis die van Farm Space af tot volgende keer. Groete.